Sien van God, doen het nog een keer. Oh, Jesus, doen het weer. Oh, Jesus, doen het weer. Ja, hier die geslag. Weereens groet ek u saam met my, Andries Besuidnout, by ons program, Jesus doen het weer. Dankie dat u werklik na ons toe terugkom, vir ons boodskappe stuur, na ons boeties en sissies, wat hier kom getuig, oor wat die Here vir hulle gedoen het, die pad wat die Here met hulle gestap het, en dan bel u baie van hulle, en baie van hulle bid ook vir u. So dit is waaroor dit gaan, dat God die erkenning kry, dat God daardeur geloof en geprys word, dat God aanbid word. Daai liedjie wat sê, bid sonder ophou bid, en ek wil amper sê vandag, is dit my boodskap aan elkeen daar buite, bid sonder ophou bid. Vandag is dit, ons het laasweek, het ons nou met Tannie Velma gesit, hier van Sensit, en ons sit nou weer, met Tannie Katrein Kloete, hier van Sensit, ouwe thuis, hier in Strand, en dit is my so groot voorreg, om vir haar te sê, Tannie Katrein, baie dankie, dat jy regtig saam met ons gaan kuier vandag, en vir ons gaan vertel, wie en wat is Katrein Kloete, en wat het die Here vir jou gedoen. Katrein, sê gou vir my, waar kom jy oorspronklik vandaan? Appington. Het jy in Appington, is jy gebore? Ik heb eigenlijk op een plaats groot geraakt, maar dat ik nog, zeg maar 15 jaar is, toen ga ik Appington toe gaan werken. En daar heb ik nog verder groot geraakt en alles. Wat se werk het jy gedoen daar in Appington? Ik heb maar alle jaren huiswerk gedaan. Huiswerk gedoen. En toe, wat op watter ouderdom trou jy toe? Ik het niet, zeg maar, ik heb 3 kinders gekregen, maar toen hardloop die man weg. Toen zei ik maar, ach, dat is jouw zak, dat is mijn zakje, maar ik heb mij geholpen met mijn kinders groot gemaakt. En ik zit nou net met 1. Die andere 2 is oorleden. Maar die is, hulle se sak is my sakkie. Maar verder die Here my deurgedra. En soos ek sê, ek het op 'n jong ouderdom het ek. Sê maar ek het in die geloof groot geraak so. Ek het al het gebid, dan weet ek nie waaroor bid ek, as jy mis jonk as jy mis dan nie eerlik waaroor bid jy nie. Ja. Maar hoe groter wat ek geraak het, hoe dieper ek in die dinge van die Here gaan dit nou verstaan ek dit beter. En eendag het ek geslap en toe droom ek. Nie droom nie, toe kom die Here in 'n droom by my en hy gee my Lukas, ek weet nie vers hoeveel nie, maar dat is die teks wat my gegee het. En ek aanhou dit tot vandag toe nog altyd. En soos ek sê, hoe groter wat ek geraak het, ek beter geverstaan en beter gegroei in die dinge van die Here. En soos Suster Telma gesê het, dat is die waarheid, as jy nie die Here in jou lewe het nie, dan is jy ook maar niks in die wêreld nie. En dan sien die mense jou ook nie, maak nie saak wat die mense sê nie, doen soos die Gees van God jou lei. Ek sê, as jy sy genade gewees het, ek is ook al 70, maar ek sê vir die Here dankie vir die jare. Het ek nog al die oorlog waar ek rondgeloop het, safe rondgeloop. Ek is die mens wat eerlik gerook en gedrink het nie, ek sê vir die Here dankie, daar is al die rede vir alles. Hoekom mag jy nie dit doen nie, hoekom mag jy nie dit doen nie. En my ma was al iets so gewees, as het sondagoggend as sy sê vir ons, kyk hier so, julle moet maak dat julle by die kerk kom, maar nie hier sit, die gaan kerk toe. En ek is bly, maar ek het nie meer ouers, en my pa is oorlede, my ma is oorlede. Er is nog net 1 sister vir my aan, vir my ma wat nog lewe, wat ek ook altyd na Appington toe gaan. En dan ook niggetjies en neefetjies en nog tannies wat nou nog daar is. Van my ouma se sister se kinders en so. Maar ek moet net vir die Here sê, dankie het my deur dit gedra aan my. Ek het 4 pragtige kleinkinders en nog 1 seun, dit is my babyseun. Maar daar staan nog daar 1 agter hom ook voor hom agter hom staan wat oorlede is. Maar nou hy is nou die babietjie, hy sê hy is die babietjie. Nou lag ek al so dat sy derde oudste kind, nie my paatjie is te groot, hoe kan jy die babietjie wees? Ek sê, toe maar nie waar en die papa kogel jou net, nee, hy sê, jy is te groot. Jy kan nog nooit my ouma se baba wees, hoe kan jy my ouma se baba wees, jy is dat so groot. Maar die ander 2 die kinders gehad, die een se meisie het gesterwe, toe die swanger is, die ander het glad die kinders gekry nie, die oudste een, hy kon nie kinders gekry nie. Maar daar was maar in die familie wat ook dit gehet het, wat hy kan gekry het nie en so. Maar verder sê ek vir die Here dankie en ek sê dankie vir my mense wat ek het vir hulle 12 jaar voltyds gewerk. En later het ek vir hulle 2 dae gewerk. En ek was 50 gewees toe kom hulle hier kom as hier na die dosele nee, ek is nog te jonk, ek kan nie nou al hier kom bly nie. En nou hierdie jaar Desember man toe bring hulle my na toe.
En hulle betaal die helfte van die geld om vir my hier te hou, want ek het nou ook gedinge, toe sê ek vir hulle, ek kan dit nie meer bekostig nie, maar toe praat die meisie met hulle, ek sien, toe sê hy vir, ek sien nie, ek moet nie worry nie, hy het dit uitgesolteer, ek sê nie, maar dankie, dit is goed, hy het my sy belofte gemaakt, so hy moet sy belofte nakom, dit is amper soos 'n werkfamilie van my, en ek is lief vir hulle, van as ek na hulle toe gaan, en ek vraag iets, dan gee hulle vir my, hulle staan nie terug om te sê nee nie, en hulle is ook bekeer, en ek sê, hulle ook eendag gesê, soos 'n vrou gesê, dankie vir die Here, dat jy so 'n mens het, 'n mens kry nie alle kere sulke mense nie, wat alles verdra nie, en dat jy moet geduld dat om in die dinge van die Here op daai pad loop, maar jy kan geduld dat, dis nie sommer net 'n pad wat jy maar sommer net stapie, van die duiwel gaan jy mos versoek, want hy wil hê jy moet reg leef, en jy moet regte goed te doen nie, maar ek probeer, ek kan nie lees en skryf nie, maar dit wat die Here my gee, kan ek deel met ander, verstaan? So, my tweede oudste seun het altyd gesê, my ma, as jy kerk toe gaan, dan weet jy dan precies wat se teks is daar gelees en dat. Toe sê ek, jy moet dit mis hier bere. In jou mind, dat jy kan weet, en jy moet kan onthou, om dit vir die mense, wat is daar gelees. Soos die ene wat achter hom ook gestaan het, sy was op 7 jaar, uit van aan die Primgietersbos gesterwe. Hy kan precies vir jou sê, as jy saam in jou kerk toe gegaan het, wat se teks is daar gelees. So hy was eerlijk baie slim, maar die bors het nog gemaakt, dat hy toen ook gesterf het. Van toe ek swanger met hom gewees, het ek maar die bors gehad en so. So hy het dit eerlijk oorgeërf by my. Maar ek sê net vir die Here dankie, en hier is baie goed waar ek bly, ek word mooi geversorg. Ek het nie meisiekinders, ek het net 4 seuns, maar ek sê dankie, slom meisiekinders, dat ek net vir die Here sê dankie, wat baie goed is om vir my te help met alles. As jy nie kan vir jou iets doen nie, dan doen hulle vir jou iets. En ek kan net vir die Here sê dankie. As die een wat sal snaaks is mee of lelik is nie. En as jy miskien laat opstaan of bietjie slap nog, dan sal hulle kom inloer en kyk wat jy maak en so. So ek het niks klagtes wat ek kan sê, niks is reg, alles is alright by my. En ek is tevrede wat ek doen en wat ek kry by die mense. En dis net deur genade van die Here. As ons nie vir hom het nie, wat het ons? Dat is niks en dit is ook niks. Amen. Katrein sê nou gou eers vir my, hoe lank is jy nou hier? Is nou my 4de maand. 4de maand. En die kinders, kom kuier hulle? Hulle kom, maar my seun werk mos nou eintlik. Maar ek gaan maar, as ek Sondag kerk toe gaan, dan maak ek 'n draai by die huis en so. Hy bly in my huis, is my huis. Dis my die enigste seun nog, hy bly daar. Want jy kan ook nie jou huis net so los nie. Jy moet iemand in jou huis sit, van as jy jou huis net so los, daar kom ek sommer, kom draak meneer so goed uit, nou waar nie in. As hy het nooit gesien nie, so maak hulle, maar ek sê maar, ag, maar dis maar deel van die lewe. Ja. Maar jy moet maar goed kyk, agter jou plek wat jy het, en so. Ja. Maar ek is eerlik mens van veel woorde nie, en baie woorde nie, maar ek sê net vir die Here, dankie vir julle, wat julle kan dit doen vir die plek. Van die mense hier het dit toch nodig. Hulle het dit nodig om help kry by almal wat ons kan help kry. So, ek kan net vir die Here sê dankie. En dat die mense so goed is en alles, en dat julle sulke werk doen, en die Here sal julle nog meer en meer en meer en meer seën vir dit wat julle vir die mense doen. Is goed om kan so van plek tot plek gaan en iets doen. Julle doen dit nie vir julle self, julle doen dit vir die mense, en die Here gee julle die leiding om kan dit te doen. En die Here help julle, dat julle dit kan weet hoe om dit te doen en so. Hy weet, Katrein, as ek so met jou gesels, en soos ek met Tannie Velma gesels het, dan besef jy net, nie een van ons is dieselfde nie. Ja. En nie een van ons is beter as die ander nie. Ek sê en dit is so maklik dat ons dink oor ek is beter as daai persoon. Ek het miskien, as jy enige wêrelds goed het, finansies, huise, karre, nie een van daai goed kan jy saam met jou vat hemel toe nie. Ek sê so. En as ek nou maar dink, as na die kind het ek 'n siekbed gehad, wat ek ook gedink het, nee, wat, ek weet nie of ek dit gaan maak, maar ek het nooit op hoe gebid nie. En ek het gebid, en ek het deur hy siekte het ek gekom. En toe raak ek so, dat ek nou niks kan vir myself meer doen nie. El wat ek gesê, die Here, hierdie goeders wat die mense sit, wil ek net in my heen nie. Help my net, my kind is by die huis, dus my kind by my auntie. En die Here het my opgetel, en ek sê het my op hy rots geplas,
met 'n rede. Al het hy kind ook toe nou later gesterf in die bors wat hy gehad het, maar hy het my opgetel dat ek kan iets nog vir my kind doen. En daai aanhou ook nog, ek het die nurse het gekom en het my gekom vat badkamer toe en my gaan bad en alles gedoen. En ek het gekom lê en ek het gebid. Toe ek wakker ek smak my kop so lee dop. En die kind van my wat oorlede, die derde oudste een. Ek sien so duidelik hier staan nie voor my kooit gehakel. Hy sê vir my en my ma en hoekom het Janie vir my gesê sy oudste een. Sy naam is Isaacs gewees. En hy sê vir my, hoekom het Janie vir my gesê my ma is so siek. Ek sê nie, ek weet nie hoekom nie vir jou gesê nie. Duidelik sien ek hom. En ander oupa wat my gehelp het, ek siek ook gewees het, hy sê vir my kind moet nie waar nie, die Here gaan jou deurdraai en jy sal kan opstaan en na jou kind toe gaan. En die dag, is die Woensdag gewees, ja, die Woensdag, is 'n nurse, cause of Tshwana nursie, toe sê vir my, gaan Sondag broers na my toe stuur, ek kan vir ons kom bid, ek sê, oké, ek sal nogal bly wees, en die Sondag het hy mense gekom, en almal het opgestaan en uitgekniel, en nou sit ek kyk ek hulle so, nou sit ek kyk ek hulle, nou dink ek, wie julle waarvoor doen julle dit? 'n Mens met 'n rede het as jy sulke goeders doen, jy doen nie net sommer maar net 'n ding nie. Jy doen dit mis iets wat jy weet waarvoor jy doen. En ek het almal kans gegee dat hulle opstaan en gaan en bid en so. En dus ek die laaste persoon het opstaan en ek sê vir hy pastoor, ek wil 'n gebed hê van ek het 'n babietjie by die huis. Dat ek kan volkome genees, want ek kan gaan kyk agter my kind. En daai dag het ek hy gebed gevat. En tot vandag toe dra hy gebed my nog. En ek kan net vir die Here sê dankie. Prys die Here. Katrein sê nou gou vir my, as jy nou, wat was dit wat daai seun gehad het? Maar jy sê sy bors, wat was dit? Is 'n kind, is 'n sê maar soos 'n oorerf wat by my gevaar, maar die pa het ook die bors gehad. En dit is 'n slijm gewees wat hom versmoor het. Soos 'n asma tipe ding? Ek weet nie was dit gewees, want ek het agterna dat ek hier gekom uitvind dat ek dit het. So dit is amper so allergiese asma as die bome blom en so. Dan, maar dit het erg gewees, maar nou is dit nogal beter, baie beter. Ek kry dit nie meer, sommer daai ding is dat dit sommer, maar daai dit was erg gewees. So die Here het vir jou daar werklik genees. Ja, hy het my genees daar, dat ek nie weer gekry het erg en so nie. So, maar nou is dit alright, alles is nou fyn. So ons kan vir die mense sê wat hierna luister, as jy werklik die Here vertrou vir genesing, is daar volmaakte genesing in die naam van Jesus Christus. Ek sê so. Want ek vat dit van my af, die Here het my dit genees. Hoeveel te meer vir iemand anders. Dis wat die mens altyd sê, die Here kan vir daai persoon dit gedoen het, dan kan hy dit vir my ook doen. Amen, amen. Katrein sê vir my, maar ons dank die Here, jy's nog gesond. Ja, en sover is ek nog gesond, ek kan nog vir my iets self doen. Daar is soveel wat die kan meer vir hulle iets doen nie. Dan raak ek altyd so hartseer, as ek sien iemand kan nie vir hom iets doen nie, maar ek maak maar soos ek nog sien, ek kan help, ek hoekom nie. Ja. Jy moet die persoon, die kan niks, nie vir hom iets help hom. En daardeur sien die Here vir jou, of jy gee vir hom 'n woord van bemoediging en so, en ek is toch so lief om dit te doen, om altyd iemand bemoedig, om altyd 'n woord van bemoediging gee. Wat hy daarmee maak, is sy sak. As sê my broer geen of my woord van bemoediging, dan moet ek gaan dink, hoe moet hy broer nou vir my so gesê? Verstaan? En jy moet dit waardeer. Maar dit is maar soos die lewe is. Partykeer, dat dink die mense, ons, wat die Here in ons lewe het, ons, hulle sê maar ons ras of ons is die regie. Maar hy is elke regie, maar hy wil eerlijk met die gees van die Here. Ek sê altyd, as die mense so is, dan sê ek, Here, gee jy hom iets beter. En laat hy, wat ek vir hom gesê, deur sy mind gaan en dat hy kan dink daarna, hoekom het hy persoon dit vir my gesê, of hoekom het hy auntie, of hoekom het hy tannie dit vir my gesê. Alles het 'n rede. Jy sê nie net 'n ding omdat jy wil dit sê nie. Daar is altyd iets wat jy moet sê, en dit is ons werk om dit kan ander mens sê maar aanspoor om kan die regte pad loop. Jy probeer, as jy nie probeer, sal jy nie weet nie. Jy weet, my sussie, dit kom net weer eens by my op, as ek so na jou luister, dat ons baie kinders van die Here maak een fout. Ja. En dit is dat hulle
sit 'n persoon wat hulle nou leer ken in die kerk of waar ook al, Ja. en hulle wil graag soos daai persoon wees. En dis waar ons grootste fout maak. Ja, Ons moet wees soos Jesus wil hê ons moet Ja, wees. dis is nou, ons kan nie allemaal dieselfde wees nie. Ons Amen. kan nie, ons kan Ja. nie. Ek Ja. kan nie as broer iets hê, die wil ek ook nie. Ek sê mens vir die mense, onthou die Here het vir ons elkeen iets gegee om te doen. Dis jou sak wat jy daarmee maak. Ja, Dit maak nie saak of jy geleerd is of nie geleerd is nie. Amen. Is die mense vir my, baie mense dink ek is geleerd as ek baie keer vir 'n teks gee om te lees of so. Sê ek nie. Ek het Bybelstudie geloop, maar ek het nie voluit geloop nie. En dit wat ek daai tyd geleer het ek nog vandag altyd ek kan deel met die mens. En die Here gee my baie keer in die geestekse wat ek vir iemand gee. Dan gee ek dit. So kom nie. Ek sê vir hulle, weet julle wat die Here geleer het, is nog beter as die mense. amen. Ja. Is die waarheid, my broer? Ja. Regtig. Die Here sê mos in sy woord, ons moet ons medemens lief hê soos onsself. Hy Ja, het dit ek voorheen sê gesê mos met aan die Velma. Ja. En ek gaan nou, ek weet nie of jy miskien dit kan, daai skrif kan onthou nie, en ek is baie lief vir dit, en dit is Titus 3 vers 9, as ek korrek is, waar die Here sê, ons moenie twis oor die woord nie. As jy na iemand toe gaan en jy vertel hom, jy moet jou hart vir die Here gee, dat jy wedergebore raak. Ja, En ja. hy wil met jou verskil daaroor. Stap weg, moenie in 'n argument betrokke raak nie. Die Here sê, dis net 'n dwaas wat dit sal doen. Ja, Daar ja, sê hy in ja. Titus 3, dit is interessant, jy moet nou, laat iemand eintlik vir die hele Titus 3 lees, Ja. en dan besef jy net, die Here sê, dat ons moet alles vir hom gee. Dit is Ons moenie probeer om 'n probleem op ons eie te probeer uit te sorteer nie. Gee dit Ja. vir die Here. Die Here sê mos, die geveg behoort nie aan ons nie. Hy sal vir ons veg. Ja, ja, En as ja. ek nou na jou luister, het die Here vir jou soveel keer in jou lewe geveg. Vanaand as 'n enkel ma. Ja, Dit was nie altyd maklik nie. Maar jy die Here bly vertrou. dis mos nou, ek Is sê daar dan kere wat jy met ons kan deel waar jy geweet het werklik wat jy vir die Here gevra het in tye wat jy weet jy het werklik iets nodig gehad vir die kinders waar die Here deurgekom het? Ja, ek het altyd vir daai ene, as het altyd vir my gevra, my ma, nou wat gaan ons môre eet? Toe sê ek, sien jy, ons het vandag môre sorg vir homself. Ja. Daar sal môre iets nie waar nie. En dan kom hy baie keer van die skool af, daar was my niggie se skoolpa gewees, hy het so eentjie van my afgebly. Dan sê hy vir my, mama, oupa Johannes het nou vir my 'n brood gegee. Dus sê ek, nou sien jy daar, kyk ja, daar het ons nou weer iets om te eet. So nie waar nie. Daar is altyd, die Here voorsien altyd vir môre. Ja. En as jy dit daar neersit by hom, maar nie vir dit wil weer gaan vat, nie los dit daar, hy weet wat doen nie met dit. Ja. Nee, dit is so waar. Jy moet die Here vertrou in alles in jou lewe. Alles in jou lewe. Ek sê dan nou, ek sê vir hy kind ook vir my, en hy is ook nogal baie sterk in dit, van hy het toch al Bybelstudies geslag. Hy sê vir my, iemand, hulle staan daar voor die deur. Hulle sit te gesels daar, hulle sit allemaal so ten die vuur. Hy sê vir my ma. Ek sê, ja, sy naam is Reino. My ma, iemand bid iewers vir my. Ek sê, ja, ek weet in die gees wie is dit gedoen het. Van is 'n ander man wat ek ken. Sê maar my ouers toe van hy is af weggegaan het. My grootma, ma, sy cousinbroer. Ek sê, ek weet wie bid nou, en ek sien in die gees wie is dit my kind, maar is goed, maak jy sak, waar is jy nie, dan voel jy, dis iets baie goed, om kan dit te aanvaar en te voel. Nie enige een kan daai ervaring nie, om kan dit te voel, of de dinge in die gees nie. Sê ek nie, dis goed, jy moet so aanhou, maar nie, ek sê altyd vir hom, 'n mens gee nie op om te bid nie, maak jy sak wat nie, wat jy vir die Here vra, sal hy altyd vir jou gee. Amen, dit is so belangrik. Ons moet net bly aanhou bid. Ja, ek sê, dis wat ek altyd vir hom sê, dis ek moet op gee nie. Die mens gee nie moet op nie, vir niks en geen omstandighede nie. En dit is net, ek en jy, jou broers is allemaal weg. So, dis nou net ek en jy, so ons moet ondersteun mekaar. As ek vir jou ding sê, maar jy weet, jy moet dit doen. En jy is groot, jy is al in jou 40's, jy is nie meer 'n kind nie. En jy is pa van 3 pragtige seuns. So, sê vir die Here dankie. Soos 'n ander vrou gesê het, 'n kind wat die Here vir jou gee is 'n geskenk. En hulle het nogal nou besluit, hulle het nou net 3 kinders en hulle wil nie nou meer 'n kind hê nie. En ewe skielik hier vind hulle nou uit, sy nou met die 4de kind swanger. Ek het vir hulle gesê, wie jy wat, daai kind het die Here vir julle met 'n doel gegee. En julle moet opsien na daai kind.
En hy kind het so vinnig groot geraak en sterk geraak en gesond. En ek is op pad huis toe Appington toe. Nou sê hy vir my mamma, wat my kind? Dus ek, hy kind sal niks oorkom nie. Hy is alright. En toe ek terugkom af vanaf, broer, daai maandagoggend, hulle is almal weg. Hier sê die ma, oma, hier is nou ietsie reggie. My water het gebreek, sê. Ek sê, die kinders nou vir my gewag. Dit is nou amper vir my gewag. Dus sê ek, maar ek sê, dankie vir die Here, dat ek aan hier is vir my kleinkind. En hy's gesond. En hy's so vriendelik in alles. En liefdevol, so is hy. En hy's baie oor sy pa. En roep hy so mooi sy pa, papa, ag kyk jy so by die deur uit. As ons seker gedink, nou wanneer kom jy dan nou? So hulle is nie almal, hulle die drie wat agter mekaar, die oudste een is met nou groot, almal is lief vir hulle se pa, maar daai drie gaan heen oor hulle se pa. Maar dit is maar so, seunskinders het baie goeie connect met 'n pa. Dit sê nie hulle die connect met hulle ma nie, maar dit is hoe is. En ek sê net vir die Here dankie. Vir daai 4 kleinkinders, ek het die ander kleinkinders nog nie, dis net daai 4. En ek het ook nie meisies gehad, ek het ook net die 4 seuns gehad. Dis al wat ek gehad het. Nou, hy het ook nou sê ek van, nou jy moet net mooi jou getal volgemaak, so wat worry jy nou. Sê net vir die Here dankie. En soos ek sê, daai enetjie moet julle oppas. Want jy weet nie wat het hy kind vir jou nie, en wat het die Here vir hy kind gegee nie, om eendag vir jou te gee nie, wat 'n vader is nie. So doen jou bes, om kan vir hulle gee, wat hulle moet het. Weet jy, Katrein, as ek so na jou luister, dan besef ek net een ding, en dit is, ons almal word om mekaar geleen, ons kinders word om mekaar geleen, Ek sê dan, dit is wat vir die mense sê. As dit is die Here se besluit. Weet jy, ek sien ons tyd het opgeraak, ek wil vir jou sê baie dankie, baie dankie dat jy vir ons kom vertel het wie Katrein Kloete is, Ja. en ek weet, jy is deur diep dinge, as 'n enkel ma, en jy het hard gewerk, Ja. al jou jare, maar die Here het jou hier kom plaas, en dit is 'n voorreg, het is genade, dat jy hier kan wees, jy by Sens sit, Ja. en soos jy sê, hulle kyk so mooi, die personeel is liefdevol hierso. Ja. Ek meen, die kere wat ons hier kom kuier het, en ons ervaar dit, en ons sien dit, en ons Ja. hoor dit, gee ons die Here al die erkenning. Dit is mos nou. Ons gaan nou die kykers groet daar buite, en ek wil net vir hulle sê baie dankie vir die saamkuier, tot volgende keer, tot ziens, en dan gaan ons vir Katrein vra om vir ons af te sluit met 'n gebed. Is dit reg, my sussie? Gaan maar net met groot gebed sê, onze Vader is mos reg, as mos nog so dan. Amen, amen. Onze Vader wat in die hemel is, laat die koninkryk kom, soos op die aarde, ook net so in die hemel. Vergewe ons skuldenaars, ons skuldenaars vergewe. Gee ons daaglikse brood vir ons. Lei ons nie in versoeking nie, maar verlos ons van die bose, van U behoort die koninkryk en die krag en die lengte van dae. En U kom al die lof en die eer toe. En seën die mense wat nou hier wat nou sal uitbeweeg en wat hulle ook doen nog verder, sal U hulle meer en meer en meer seën. Amen met 'n baie dankbare hart, met al my liefde.